So ons is hier vandag by NAMPO om al ons produkte vir julle te kom tentoonstel by NAMPO 2022. Ons het 'n reeks wat spesifiek vir die boere gebou is. Dit is ons sogenaamde Express Tank reeks. Dit is 'n tank wat jy self bou. So ons gee vir jou die tank boude en blaaie, boute en die moere, jy koop hom, jy sit hom self aan mekaar. Maar dan het ons natuurlik ook ons Extreme Tank reeks. Nou ons Extreme Tank reeks is 'n tank wat tot by 3.2 miljoen liter kan water stoor vir jou. Dit gaan ons vir jou kom opsit op die plaas, want dit is 'n meneer, so ons wil graag hê jy moet reg wees. Ons gaan ook vir jou ons Home Tank reeks wys. Ons Home Tank reeks, dis die tank wat jy langs jou stoor of langs jou huis opsit en dit is waar jy reënwater gaan kom opvang. Baie mooi, netjiese tankie. Hulle kom in verskillende kleure en dit pas in sommer by hierdie mooi woonhuis estates ook. Maar as jy hom langs jou stoor wil hê en nou regtig 'n mooi tank wees, daar's jou tank. 'N belangrike produk vir ons wat ons wil kom bekendstel is ons Agri Dome. Ons Agri Dome is 'n PVC stoor. Dit is 'n baie groot, ons kan 30 meter wyd span en ons kan so lank gaan as wat jy wil met die ding. Baie beter as 'n staalstruktuur want jy het geen pilare of iets in die middel wat jou voertuie of jou diere gaan belemmer nie. Onder daai PVC dak is dit lekker koel in die somer, lekker warm in die winter. Dis 'n lekker omgewing vir jou diere om in te wees en daar's nie verskriklike harde klanke nie. Jou produksie van jou diere is uitstekend onder daai dak. Vir die tuisgeskeppers het ons natuurlik 'n pragtige produk, 'n reënwateropvangtank wat ons noem die Home Tank. Ons kry twee, ons kry 'n silindriese een, 'n ronde een en dan ons hierdie slimline wat so amper 'n sigaarvorm is, ovaalvorm is en dit staan langs jou huis en daarmee gaan jy reënwater opvang en jy kan dit gebruik in jou tuin of selfs ook in die huis. Want reënwater is van die skoonste water wat jy kan kry. Ons het natuurlik ook ons in Engels wicking garden bed, wat dit beteken in hierdie bedding, jy het water aan die onderkant en jou plante kry die water van onder af. So jy maak hom vol in hierdie pyp hierso en jou plante lyk pragtig want hulle het heeltyd water. Indien jy belangstel in hierdie produkte vir die tuisgeskepper. Dit is beskikbaar in 'n wye reeks kleure. Al die chromatic kleure wat beskikbaar is op die mark, kan jy hierdie tanks kry. So jy kan regtig waar die tank, die garden bed laat aanpas by jou huis. Dit gaan baie mooi lyk. Ons het rooi, ons het sandkleur, ons het die wit soos jy kan sien agter my. Ons het grys, ons het dolphin grey, ons het noem dit, ons het dit. Gaan kyk na ons webwerf, jy sal baie opgewonde wees. Ons het 'n klomp dealers dwarsdeur ons hele land. Ons dealers is ek self in die Wes-Kaap, Charles de Tooy. Dan het ons 'n man in die Vrystaat in die Noordwes, Rudy Skooman. Ons het 'n man in Limpopo provinsie en Mpumalanga. Dit is Willie Palm in KwaZulu-Natal en in die Oos-Kaap, daar het ons vir Rudy Boshoff en in die tuinroete het ons vir Corneels Potgieter. En dit is ook iemand op kantoor. Ons het vir Willie Skooman, as jy vir hom wil kontak oor enige van die Express Tanks of van die Home Tanks, en jy bel ons kantoor, kan jy hom ook in die hande kry. Die feit van die saak is, jy gaan ons in die hande kry, gaan na ons webwerf en jy gaan iemand kry om jou te help om al jou probleme vir jou te help oplos en vir jou die beste oplossing te gee wat jy kan kry. So ek wil julle uitnooi om kyk na ons webwerf aquadam.co.za. Gaan kyk na ons produkte, julle sal nie spyt wees nie.